Goed, welkom terug Graad 10. Ons kyk na opdrag 10C, baie soortgelyk as wat 10B was, maar vir die van julle wat voel julle wil dit saam met my doen, dan is dit reg so. So, heel eerste, moet ons die rekeninge in die algemene grootboek doen. Kapitaal, onttrekkings, handelsrekening, ons nuwe rekening, as ook wins en verlies. Goed. So die rekeninge waarmee mense handel dryf, kom hier naartoe. Daar's net twee van hulle, 'n inkomste en 'n uitgawe. En die wins en verlies rekening is bedoel vir jou gewone inkomstes en jou gewone uitgawes. Ons gaan hulle hierheen afsluit. So, die hele purpose is dat geen nominale rekening moet bestaan wanneer jy klaar is met hierdie oefening nie. Alle nominale rekeninge moet afsluit na kapitaal toe. Indien daar meer inkomstes is as uitgawes, gaan jy 'n bedrag byvoeg by kapitaal. Maar oppas, indien jy op 'n verlies uitkom, gaan jy dit minus by die kapitaal. Daai is baie bad. Dit beteken die eienaar boet in vir hierdie kapitaal as sy onderneming 'n verlies maak. Met ander woorde, jy dra letterlik daai verlies uit jou kapitaal uit. Baie bad. OK. So laat ons begin. Ons sien ons begin met 'n kapitaalrekening en sy saldo is 283830. Afgebring saldo 30 Junie. Ons is op jaareinde besig met sluitingsoordragte. So daai datum is baie beslis nie 'n fout nie. Die onttrekkings se saldo is 10200 en kan jy sien onttrekkings en kapitaal is teenoorgesteldes van mekaar. So ons gaan hulle aan die einde ook teen mekaar afspeel. Goed, daar is ons saldo's in. Nou gaan ons al die inkomstes en uitgawes afsluit. Onthou dat debiteure afslag jou eerste stap is. Jy moet debiteure afslag afsluit teen verkope. En as jy mooi kyk, die ene se debiet, ene se krediet, want tegnies het jy hierdie R2000 se voorraad nie verkoop nie. Dit het gebackfire op jou. So ons moet eers debiteure afslag afspeel teen verkope. Maar nou is hier nie 'n debiteure afslag rekening nie. Jy weet verkope kom hier in en ons moet debiteure afslag aftrek. So vat jou verkope bedrag en maak vir my so hakie in die toets, dan minus jy die 2045 net soos dit. Wys dit net so, gebruik 'n tweede lyntjie en dan wys jy vir my asseblief daai berekening. Hierdie is op jaareinde, ons sluit af in die AJ. So hier het ek sommer nou my eerste stap van debiteure afslag en my tweede stap in een gedoen. Die volgende ding is om koste van verkope en dan het ek met hierdie drie klaar gewerk. Ek moet my kosprys van my verkope ook teen verkope gaan afspeel en nou kan ek tussen hierdie drie my bruto wins kry. Hierdie gaan nou my bruto wins vir my uitskop. So, aan die teenoorgestelde kant van verkope gaan ek die koste van verkope kanselleer en hierdie twee teen mekaar afspeel op jaareinde. Goed, ons gaan nou treinspore trek, want dit tel 'n punt. Al kry jy R5, R5, kry jy nog steeds hierdie balletjie punt, so doen asseblief hierdie moeite. Ons totale is 887200. Ja, dit sal help as die juffrou daai inskryf, want ek kry dit van daar af. OK. So my totale is 887200. Jy wil hê hierdie kant moet groter wees en dit beteken jy het 'n bruto wins. So, wat is die verskil? Die verskil is 332700. Dit gaan wins en verlies rekening toe, hiernatoe. So, dit beland aan die mooi kant. So, kyk, dit is jou bruto wins. Jy sit dit by jou inkomstes se kant. Einde van die jaar.
Hierdie is my bruto-wins wat ek nou net uitgewerk het. Sommige net vir interessantheid. Baie keer in 'n vraestel gee ons net vir jou 'n blokkie, net so. Ons gee vir jou 'n blokkie, ons sê hierso vir jou bereken die bruto-wins. Dis wat die blokkie sê. OK, en dan maak ons dit sommer 7 punte. Wat wil ons dan hier binne sien? Dat jy verkope minus debiteure afslag minus koste van verkope. En dit gee jou bruto wins vir jou. So net die konsep dat jy hierdie weet, het jy eintlik al baie wat in jou guns tel. OK, so bruto wins is verkope minus debiteure afslag minus die koste van verkope wat dan daai syfer vir jou uitgooi. OK. Hierdie was nou stap 2 gewees. Hierdie is die derde stap met sluitingsoordragte. Nou wil ek my inkomstes aan hierdie kant byvoeg. OK, ek wil my inkomstes hier bytel. Baie maklik. Kyk net wat is altyd ons in die kredietkolom. As dit so vir jou gegee word. So hier het ons hier inkomste, rente, korting ontvang. Dis al wat ek sien. Hier inkomste, rente, korting ontvang. Goed. Al die inkomste is na hierdie kant toe. Stap nummer 4. 5. Hierdie was 3. Hierdie moet 4 wees. Hier is nou niemand wat my eers kan reg help nie. Hulle sit allemaal nou so ver van my af. 5. OK, dit klink beter. Goed, nou het ons die inkomstes klaar reg. Nou wil ek die uitgawes in die 6de plek afsluit. Goed, so dit is salarisse en loone, diverse uitgawes. Vreemd, nee? Het jy al van dit gehoor? Sommere lekker wegsteekplekkie vir allerhande odds en ends uitgawes. Ons het vir telefoon, water en elektrisiteit, verbruiksgoedere en daai nuwerige enetjie oninbare skuld. Ek gaan nou om tyd te spaar, gaan ons hulle almal se bedrae net so invul. Alles is in die AE. Goed. Nou het ons die uitgawes aan die minuskant. Ons het ons inkomstes. En nou hoop men so hard dat hierdie kant swaarder weeg as die uitgawes, want dit beteken jy het 'n netto wins gemaak. Hierdie is 'n bruto wins before jou inkomstes en uitgawes. Nou wil ons bepaal of ons 'n netto wins gemaak het. Ons gaan treinspoortjies trek. En jy gaan dit onthou want jy gaan 'n punt kry vir niks doen van dit nie. So dit gaan regtig vir jou help as jy net vir my daai mooi afsluit en jippie, ons kredietkant is swaarder as hierdie kant. Minus wat jy hier het en jy kry 117322 en ons gaan dit na kapitaal toe neem. Hierdie is jou netto wins. Dit is jou netto wins na aftrekkings, nadat jy al die uitgawes, die doodgewone irriterende uitgawes ook in ag geneem het. Kyk nou mooi. Ek is nou aan die debietkant van wins en verlies. Nou moet ek dit die wins, die netto wins moet nou aan die kredietkant beland van my kapitaalrekening. Wins en verlies. Hierdie is stap nommer 7. Goed, en dan sluit mens amper af en dan gaan ons nou onttrekkings toemaak en ons gaan onttrekkings na kapitaal neem op jaareinde en jy trek by kapitaal die onttrekkings af want hierdie eienaar het van hierdie winste alreeds gevat 10.200 onttrekkings op jaareinde. Dan wat ek nou moet doen, is ons moet hier mooi afsluit. O nee, saldeer bedoel ek. Nie afsluit nie, kapitaal sluit nie af nie. Ons kort sy saldo. So die kredietkant is baie meer
En ons treinspoorkie is 401152 minus daai, dan gaan jy 'n saldo oorbring en 'n saldo afgebring hê. Die bedrag is 390952. Hierdie is op jaar einde Junie, Julie die eerste. So jy begin jou nuwe finansiële jaar en kan jy sien jou kapitaal het gegroei. Dis goeie nuus. Dit is wat 'n mens wil hoor en wat jy wil sien. Nou moet ons die na-afsluitingsproefbalans doen. Hoekom is daar so min plek? Het ek lyne vergeet? Nee, ons gaan net met die balansstaatrekeninge werk in die na-afsluiting. Afsluiting beteken, jy het klaar met die wins- en verliesrekening gewerk en jy het alle nominale rekeninge klaar afgesluit. So ons gaan begin met kapitaal. Hy was altyd 283830. Toe het ons ons onttrekkings afgetrek, 10200, en ons het ons wins bygesit. Hoeveel was dit? 117322. En nou, nadat jy gesaldeer het, kyk maar saam met my. Moet jy nou hoop ek hierdie werk uit. 283830 minus 10200 plus 117322. 390952. Kan jy sien dit is vir op ons finale saldo van kapitaal. So dit is hoe jou saldo nou al verander het nadat jy die wins bygesit het. Onttrekkings bestaan nie meer in die na-afsluitingsproefbalans nie, hy lê nou daar binne. En nou gaan jy al jou ander rekeningkies, grond en geboue, al jou ander balansstaatrekeninge gaan jy hier insit. En wat ons dan graag sal wil sien, is dat jou finale saldo aan die debietkant en die kredietkant dieselfde is. En dit is presies baie waar in hierdie geval. Jy gaan geen nominale rekening, geen inkomste en uitgawe hier vir ons wys nie. 397924. Dit is wat jy hier aan die kredietkant gaan sien. Dan weet jy, jy het 100% gewerk, want jy het nou al jou uitgawes en inkomstes lê eintlik nou daar binne. So daarom sal jy klop aan die begin en aan die einde van die na-afsluitingsproefbalans ook.